Kan ons maar laat waai. Ons gaan nou die vrou doop, Janine, dan gaan ons haar man doop en ons gaan haar pa doop. Wat 'n wonderlike voorreg. Okay. Janine, op grond van jou eie geloof en belydenis, doop ek jou in naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Jy kan of uitklim of jy kan hier in die hoek staan en wag vir jou man as jy wil. Sê baie, jy kan net daarso staan, daar's genoeg plek. En hulle dogter is gisteraand gedoop. Is sy hierso? Waar is sy? Kom staan hierso. So, wat is jou naam? Hannes. Nou ja. Steek jy voet daar onder in. Ja, nou doop ons pa, ma en oupa. Hannes, op grond van jou eie geloof en belydenis. Is jou voete daaronder? Hou hom daaronder. Lê terug, lê terug. Op grond van jou eie geloof en belydenis, doop ek jou in naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Daar sê, prys die Here. Ek gaan hier genoeg plek wees. Oupa is nie so lank nie. Prys die Here. Om net oor daai ouetjie trap daar. Daar sy voel hom. Okay, klim met bo oor. Daar sê, wat is oom se naam? Dawie. Wow. Daar sê. Om jou voete net daar onder in. Daar sê. Oom Dawie. Is hy nou daarso? Toe maar, voel net, maar toe maar, daar sê. Toe maar, ons gaan reg wees. Oom Dawie, is altyd vir my voorreg om iemand op jou ouderdom. Hoe oud is oom? 69. 69. Is nooit te laat nie. Oom se lewe is nie verby nie, oom se lewe begin vandag. Oom Dawie lê net so terug. Lekker ontspanne, daar is hy. Oom Dawie, op grond van jou eie geloof en belydenis, doop ek in naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Sê. Daar is hy. Ek weet julle wil heeldag hier wees, maar daar's ander mense wat baie graag gedoop wil word. Prys die Here. As daar iemand is wat nog hier sit, wat nog nie gedoop is nie, die Heilige Gees bly oortuig. Jy is nog steeds welkom, hoor. Hier is genoeg klere hier agter. Al staan ek heeldag in die doopbad. Volgende. Hier's baie mense, julle moet gou maak en ek kry koud hier in die doopbad, maar is alright. Is die moeite werd. Nou het ek klaar weer jou naam vergeet, jong man. Barend. Barend, is jy die een wat by die skool die juffrou uitsort as sy nie bietjie dinge reg doen nie, nê? Nee, is jy nie die ou nie? Nou, ek hoor by die skool stel Barend 'n groot voorbeeld daarso vir almal daar. Barend, op grond van jou eie geloof en belydenis, doop ek in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Wil jy wag vir jou boetie of wil jy uitklim? Staan daarso. Dit is altyd lekker om gesinne te doop. Die water is nie so koud nie. Wat is jou naam nou weer, jong man? Justin. Justin John. Ek moenie daai John vergeet nie. Nee, dis baie belangrik. En dit is daar vir my so voorreg om jou en jou boetie te doop en ek glo saam gaan julle 'n gevaar wees vir die vyand, nê. Nee. Prys die Here. Justin John, op grond van jou eie geloof en belydenis, doop ek in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Daar's hy. Prys die Here. My seun staan hier agter, hy smaal net so breed, want hy is Justin se coach of Barend se coach en hy sê die voorbeeld wat hy net stel, goeie is vir hom ook 'n groot voorreg. Is dit almal? Is daar niemand verder nie? Dankie julle.